Goeiemiddag, dis die 14de September, dis Woensdag en ek gesels vandag met jou. Ja, die rede hoekom ek so vol grappies is, vanoggend het ek die boodskap gebring en ek het dringende ander werk gehad. Toe ek so amper op die einde is, toe besluit Eskom en hy trek die streepie en ek kon nie eers kans gehad het om klaar te maak. Nou ja, dis hoekom ek net lag, want ek gaan nie toelaat dat Eskom my blydskap steel nie, dis verseker. Ok, wat gaan ek vandag vir jou sê? Ek wil vanoggend vir jou sê, en ek gaan nog steeds dieselfde sê, is dat as jy gaan lees in Handelinge 8, dan kom ons hier by vers 26, dan sien ons dat hy Filippus, hy word gestuur deur 'n engel van die Here. Kan jy glo dat 'n engel van die Here stuur 'n mens? Jy sal nou sê, dit het seker net in daai tyd gebeur, maar die woord sê, ons sal engele herberg en ons sal dit nie weet nie. Baie keer is daar mense engele wat met ons praat, en ons moet net in ons gees moet ons fyn oplet. Nou hoor 'n bietjie wat gebeur. Hy sê, en die engel van die Here het vir Filippus gespreek en gesê, staan op en ga na die syde, op die pad na afloop van Jerusalem, na Gaza, dis 'n eensame pad. Hoor 'n bietjie wat sê die engel vir hom, dis 'n baie eensame pad. En dis al so wonderlik dat God te God van detail is. Een engel was niemand anders wat in opdrag van die Here iets gedoen het nie. En toe het hy opgestaan en hy het gegaan, en daar was 'n man van die Ethiopië, 'n hofdienaar, 'n staatsambtenaar van Kandasie, die koningin van die Ethiopiërs, wat oor al haar skatte was hy in beheer. En hy was op pad na Jerusalem, het hy gekom om te kom aanbid. So hierdie man het Jerusalem toe gekom, hy was so graag net by die kerk het kom en iets doen, en dan gaan aanbid het daar. Maar hier is 'n baie belangrike ding, hy het aanbid, maar hy het nie geweet nie. Hy het nie die hele story van die verlossing van Jesus geken nie. Baie mense is in die kerk en hulle ken nie Jesus nie. Dit is 'n hartseer story, maar kom ons lees verder. En hy was op die pad van terugreis en hy het op sy wagen gesit en toe lees hy van Jesaja. Hy lees van die profeet Jesaja. Toe sê die gees vir Filippus, gaan daarheen en bly op daai wa. Ai man, hier is 'n prachtige deel. En Filippus het daarin gehardloop en interessant, gehardloop. Hy het gehardloop. En hy die profeet Jesaja het hy gehoor, hy lees van die profeet Jesaja, en toe vraag hy vir hom, verstaan jy wat jy lees? Hoor mooi, verstaan jy wat jy lees? En hy antwoord, hoe kan ek, as niemand my die weg wys nie? Toe vraag hy Filippus om in te klim en by hom te kom sit. Mense, weet julle wat is die grootste tragedie in die lewe? As baie mense is reguit op pad hel toe, hulle ken nie die woord nie, en niemand help hulle nie. Nou die dag kyk ek na WhatsApp, iemand in Amerika stap binne in een winkelcentrum, daar in een supermarkt, en hulle neem dit af, en hy vraag vir die persoon, meneer, gee net vir my een Bybelvers, en dan gee ek jou $20. Hy kon nie, daar was seker 10 mense, en niemand kon hom help nie. Is dit nie amazing nie? So, wat wil ek vandag vir jou sê? Ek wil vandag vir jou sê, daar is baie mense wat die Here nie ken nie, en ek en jy ken die Here, maar ons wil nie vir mense vertel nie. Ons is te bang. Nee, net nou dink hulle, ons is hoog heilig, of wat ek al. Weet wat, iemand het enig gesê, go and preach the gospel, and if necessary, use words. Moet nie vir mense preek nie, gee net jou hart van Jesus vir mense. Is baie interessant, ek het 'n golfshop hier by my, en baie van die mense wat hier kom sê, meneer, doen jy dit voltyds? Dan sê ek het geweet jy gaan dit vraag. Ek werk en ek vir die Here, maar ek het 'n golfshop, kan ek jou van Jesus vertel. Wel, dis my story vandag, ek en jy moet mense van Jesus vertel. Ek en jy is dalk die laaste Jesus, wat iemand ooit dalk sal sien. Prys die Here vir hierdie mooi stuk. Ek wil net vandag vir jou vra, weet jy van Jesus, of ken jy Jesus? Kan ek vir jou bid vandag? Here, ek praat met iemand, hier is 'n boodskap, hier is 'n woord, en miskien is hier iemand wat ek sê, vertel my, dankie vir die woord, dankie vir die waarheid, dankie vir die lewe. Here, ek seën hierdie persoon vandag. Dankie dat die waarheid, die saad van die woord, sal binnen hierdie persoon se hart ingaan. Dankie Here, ons loof en prys die naam. Amen. Daar het jy dit, jy ken die story, gaan lees het, gaan lees het vir jou kinders, dis prachtig. Handelinge 8 vanaf vers 26, gaan jy hierdie mooie story kry. Jy moet onthou, jou beste lê voor, hierdie naweek gaan ek daar aan die ander kant, by Bloemhof, ons gaan bietjie golf speel daar, en ons gaan vrydag een lekker kliniek hou, vrydag aand een manne aand hee, as jy na die omgewing is, jy kan het nie misloop nie, jy gaan nog een skaap op die spit kry, dit is alles daar by Bloemhofse golfbaan, en Sondag is ons in die kerk. Ek kan nie wag nie, dit gaan wonderlik wees. Tot ziens, onthou, jou beste is nog steeds op pad.